Hallo en welkom hier so by Farm Space. Stel jy belang om enige implement in 'n planter te verander, nê? Fynsaad, cover crops, reg deur tot by 'n redelike goeie sojaboonplanter. Check Eileen hier agter my. Erik gaan my meer vertel presies hoe werk hierdie ding. Hulle bring hom nou al so 5 jaar in en wat s'n ervaring tot dusver en waar pas daai ding in jou boerdery? So kom ons luister 'n bietjie. Erik, hoe lyk dit? Andrei, goed en jy? Nee, wat doodstil rustig. Mooi. Ek smile nou eers van die aantal implemente wat ons al van daai fort af getrek het hier by julle is nogal interessant, nê. Nee. Ou betroubaar. Maar op daai punt, nê. Nee, dit wys vir jou dis letterlik al wat jy nodig het om hierdie ding te trek is 'n kragkabel. Ja, 12 volt. Verduidelik my gou vinnig waarna kyk ons hierso. Andrei, so ons het nou lank gestaan en gesels. Dis 'n ding wat ons begin agterkom het soveel gebruike op 'n plaas het dis as jy hom eers het dan begin jy agterkom jy kan dit doen jy kan dat doen. Ek dink meeste van die boere het al nou al 'n hoëspoed dis. Ons het hom nou hierso op 'n hoëspoed dis ingebou. Ons het hom al op plant implemente ingebou, ons het hom al op 'n roller ingebou. Die hoofdoel van hierdie masjien is dan om redelik maklik fynsaad, cover crops te plant. Dis maar wat Liener wat hom maak se hoofdoel vir dit is. En ons het toe begin agterkom jy kan hom vir 'n klomp ander goed gebruik. Ons het hom al vir kunsmis gebruik wat die ouens om op 'n ripper byvoorbeeld sit ja. En hom dan sit hulle 70 kg in die ry 200 diep in die grond. Pre-plant hulle sommer met hom. Pre-plant kunsmis. Ons het al gehad dat ons alwurms doen met hom. Ons het al tef geplant, enige fynsaad, enige grassade. En toe het ons 'n ou gehad wat begin sojas plant met hom. Ja. Ons het aan die begin nogal gewaar en gesê, "Jesus, wag, ek wil nie verantwoordelik wees vir 'n oes wat snaaks is nie." Toe het hy die vorige jaar met sy kunsmisstrooier dit uitgestrooi. So die beginsel yes. van 'n algehele plant in plaas van 'n rytjie met die sojas was vir hom 'n given. Hy wil dit so doen. Toe het ons 'n hoëspoed aan hom verkoop in presies hierdie setup wat ons nou het. Hierdie baffeltjies, so hoe die Liener masjien werk, miskien moet ons hier kyk. Is uit 'n uitmetertjie wat ja. draai. So die uitmeter, elke pyp, hier is nou vir 'n 8 pyp. Elke pyp het 2 uitmetertjies. Ons het 'n rooie, ons het 'n bloue, ons het 'n groene wat jy afhangende nou, van wat jy wil doen en ja. hoeveel kilogram op die einde van die dag as jy want hierdie neem ek aan gee vir jou binne 'n range. Ja. Kan jy seker hoeveelheid uitmeet, maar soos wat hy opgaan, dan het jy nou meer nodig, jou groter bakkies en daardie. Die verskillende sade, ons het al mengsels ook geplant. Met die mengsels sien ons die grootste bakkie of die grootste saad bepaal die bakkie wat hy inval. Ja. Kleiner kan altyd inval, maar groter druk vas. So hierdie kom ons sê hierso. Ja. Bo elke pyp en bo elke pyp dan het jy air wat afkom wat geblaas word. En dan blaas hy hom fisies met die air uit. Hy kom dan af hierso na hierdie baffeltjie. En daai baffel van links na reg so. Ja. Het 'n 75 cm spasiering. So van links na reg sal 75 ja. 75 wat hy dan basically die kant dan en die kant. Dan sit 'n 180 grade 'n boogie wat hy gooi want hy gooi hom teen die plaatjie hierso. Ons sal hom nou opstaar dan kan jy mooi sien maar dan gooi hy algehele verspreiding hierso. Het hom so mooi beplan dat ek my cover crops tussen my 76 mielies kan plant. Wel jy kan ook klop gedoen. Ons het ouens wat byvoorbeeld op aardappelbane dan bou hulle net 'n tipe van 'n keerwalletjie hierso ja. wat nou daai 180 verspreiding afbring na 90 toe. So daar's klomp verskillende opsies met dit. Maniere wat jy goed kan ja, doen. Of jy kan die baffeltjie afhaal, dan gooi jy in 'n rytjie ook. Ja. Dan hoef jy hom nie uit te versprei nie. Maar jy sal nou sien as hom opstaart hoe dit werk as jy hom nou in 'n ry gooi. Maar die beginsel is die diepte van die hoëspoed dis kan beheer word deur die roller. Ja. Hier het ons nou haversaad wat ons uitgooi. Haver kan jy maar so 100 mil is gewoonlik 'n lekker diepte vir hom. As ons vlakker wil plant, wil ek jou net wys dan sit ons die baffeltjies aan die agterkant. Byvoorbeeld met soja. O, dan kan jy hom nou daarso neersit. Dan sit jy dit af. Ons het al ouens gehad wat tefsaad in die roller gooi. Ons het al ouens gehad wat tefsaad aan die agterkant van die roller gooi. En maar, hy werk nog elke keer. Jy het nog nie comebacks gehad nie. Ja, dis 'n pyp. Jy skuif net die pyp. So dis 'n maklike beginsel en soos ek sê, as jy eers sien wat jy alles met die masjien kan doen, dan kom jy agter, jy's okay. Ek kan sommer kunsmis ook met hom neergooi of ek kan Maar kom net, ek start net voor ons by die start kom nê, nee, want hierdie goeders is mos nou gewoonlik ongelooflik duur nê, nee, vir wat jy kry ja. op die einde van die dag. Maar soos ek verstaan, jy's dan redelik pryskompeterend wat hierdie ding aanbetref. Hoe kry jy dit reg?
Ja, so Andre, hierdie, kom ons sê, op die doospoedisse, daai konstruksie daar tot daar bou ons. Al wat ons invoer is hierdie masjien so hoog, ja, en die tankies by ons self. So dis 'n dooie gewig wat in 'n container kom, ons het maar besluit dat ons dit self doen. En ja, dit maak het so dat jy so kompeterend as moet. Maar dit maak jy ding koste-effectief, ja, ook uit die transport oogpunt uit. Ja. Want jy kan 'n klein huisie vol van die goed in 'n container kry, so ek betaal nie vir onnodige, of sê, een leeb bin wat getransport, ja, word nie. Ja. Ja, en dan ons het met dit met Liener gepraat en vir hulle gesê, ons wil dit in Suid-Afrika kry so goedkoop as moontlik, en die een ou wil 'n 100 liter tank hê, die volgende ou 200 liter, ons maak hom tot en met 'n 800 liter tank vir die koring ouens. En ja, dis moeilik om, as jy mos 10 groene sê, wel onder een rooie. En onthou nou, as ek nou rarig inkoop in jou pre-plant model in, ja, nee, en ek soek nou 5 ton bak op 'n ding, dan moet ek hom basically kan opsit, ja, op die einde van die dag. So, ons het gesien met die tanks, die feit dat ons hom self maak het so dat ons jou dadelijk kan help. Ons sê, okay, gee ons 'n week en maak ons vir 100 liter tank, want ek weet, as ek 500 in voorraad het, gaan jy 100 soek. Jy gaan nie 500. Nee, ek soek altyd die boukie by die koöperasie wat tussen die twee, ja, is wat daar is. Die ander ding is ook, worst case scenario, as jy nie stok het nie, kan jy actually vir my een invlieg. Ja, ons het al van hulle ingevlieg. Ons het op 'n punt, laas jaar het ons uitverkoop gewees, en ons het nie besef die aardappel ouens in die Bosveld hulle tye is bietjie anders as die Hoëveldse tye, en toe het ons 4 van hulle kon invlieg op 'n palet se grootte. So dis baie duurder om te vlieg, maar dis nog steeds daarom, ek dink, aanvaarbaar. Ja nee, afhangende van hoe diep die moeilikheid, ja, is, nê. Nee. Okay, so verduidelik my gou hierso, dan sit ons hom nou aan en dan boom maak. Ja, kom ons sê die konsep van die masjien soos ons nou gepraat het is 100% 12 volt. Daai fan is 12 volt aangedrewe van jou trekker af. Jy sal sien ons het hom nou weer hier op ou betroubaar met die Ford, ja, maar jy kan hom enige 12 volt source sit. So van daar af hierdie roller word aangedryf deur hierso is die motortjie wat hom aandryf, variable speed. Ja. So soos wat jy vinniger ry, gaan hy al hoe vinniger draai, soos jy stadiger draai, gaan hy minder gooi. Hy dan net 'n plek waar hy die spoed meet wat fisies op jou trekker is, nee. Op 'n GPS, ja. So dis 'n GPS wat saam met hom kom, of hy tel hom op van die trekker af. En dis ook die ander ding, jy kan met 'n Ford 5000 werk wat niks tegnologie op het nie, dan sit ons 'n klein GPS boksie sommer hier bo op die controller. Oopstasie trekker is nie 'n probleem nie, daar's niks snaaks met dit nie. En sê gou vir my, kom hy net so op sy eie, kan hy ISOBAS inplak of hoe werk hy? ISOBAS kan hy werk nie, ons het een unit getoets met dit en ons het gesien, my eerlike opinie, die kool is amper nie die saus werd nie. Die skermpie is redelik klein, die controle is hierso, is klein genoeg en nie ingewikkeld genoeg dat jy net kan aanhou werk nie, maar dit makkelijk is beskikbaar. Ja. En jy het gesê, jy sit die switch op die, ons het vorige gepraat, die switch op die lift of die wister, dan start stop hy automatisch. Ja, so die oomblik as jy op die punt van die land kom en jy tel jou lift op, op meeste van die trekkers trek hy dit, hy kry daai data van die trekker af. As jy nou met 'n ou trekker het wat nie daai 7 pin connector het nie, dan gee ons vir jou 'n springloaded skakelaartjie wat ons op jou lift sit. So as jy op die punt van die land jou lift optel en nou hy opsaai. Jy sien, baie baie cool. Okay. Ja. So hier het ons hom nou, die blouer, kan jy stel, hy is op die oomblik op 1%, jy kan sien hy idle nou maar net so. Ja. En dan kan jy nou hom bietjie meer opstel. Okay, sien, hy begin hy nou spoed vang. Ja, ek gaan hom sommer op 100% sit, dan save jy dit. Jy sal hoor, hy flikker nou totdat hy op daai spoed kom. So, as jy nou by die punt van die lamp kom, daai doen jy een keer. Ja. Vir die begin van die oggend. Dan sien jy daai is geel, hy wag vir jou. Hierdie is die spoed van die router, ja, wat uitdraai. Ons kan daai nou meer of minder maak. Kom ons sê ons maak hom 25. Daar's 'n op die oomblik is hy nou manual om ons nie vorentoe te beweeg nie. Daar's 'n, ja, outomatiese mode op. Dan tel hy daai outomaties op gebaseer op jou spoed en vir die kalibrasie wat jy kilogram per hektaar wil neersit. Ek wil jou net eintlik hier aan die onderkant nou wys. So as ek op start klik, dan sê jy sien dan begin hy uitkom. Daar begin hulle nou uitkom. Sien nou wat ek bedoel met die verspreiding so links, yes, na regs 180. En sê gou vir my nê, maar okay, hoe maklik is dit om dan nou te besluit, ek wil sê nou maar 100 kg haverplant, nê, per hektaar. Hoe maklik is dit om hom te kalibreer? Ek gaan jou nou wys. So daai was maar net, ek gaan weer stop dat ons dan net kan hoor. Maar die kalibrasieproses gaan ek vir jou so wys. Hierdie sakkie
Ja. Vat jy en jy sit hom al net die pype af en sit hom daarin. Jy sit hom daarin. As jy gou hier op die skerm kom kyk en wil ek jou gou wys hoe doen jy dit. Jy gaan by calibration test. Ja. Jy kies jou produk. Jy kan nou hierso tik wat jou haver moet wees of wat ook al. Of whatever, ja. Ons sê net A, B, C. Dan het jy 'n spoed wat teen hy moet draai en 'n tyd wat teen hy moet draai. Dan het jy nou jou sak op by die pype. So dan druk jy start. Net vir interessantheid, as jy nou alleen werk, is ons sien die pype uit, ja, dan gaan nou by die pype uit. So uit. As jy alleen werk, dan gaan jy hierdie gaan nou in jou trekker se cap wees, die skerm. Ja. Hierso aan die buitekant is ook 'n start stop knoppie. So jy set alles op om te sê tot by die punt wat jy moet start druk, dan klim jy uit want jy moet nou die sak hierso hanteer. Dan druk jy start. So wat ook al hy nou in hierdie sak opvang, weeg jy met hierdie skaaltjie wat jy saam kry. Yes. Ons het 'n lekker hangskaaltjie. Ja, as die visvang ouens like hulle. Ja, hulle sal nou sien hulle het 'n lekker handle. So jy kan nog jou jy kan as jy nou daai lekker vir die ouens wat daai bass vang. Ja, of karpe. So liner skaaltjie vir die bass manne, ja, ons hy. So kom ons sê jy het nou 0.5 kg uitgeweeg. Dan as jy hier kom kyk, dan moet jy vir hom sê wat ons uitgeweeg het. Yes, en okay. Tot op die gram, presies. Tot op die gram, kom ons sê 0.5 kg. Net vir interessantheid, as jy nou stadig draai, is dit so en as ek vinnig draai, goed, dan ref hy sommer self op. So kom ons sê ons het 'n kilogram uitgeweeg. Yes. Okay. Ek nou myself hier poetjie. Sê ja 1030 gram, ja, okay? As jy klik daarso, dan sê hy vir jou jou output rate, wat wil jy hê? Sê nou maar 18 kg op 'n hektaar. En hierdie onderste is inligting om te sê op 'n 1 meter breë implement gaan jy tussen 23 en 60 km per uur kan ry. Jesus, ons gaan moet roer, hoor. Ja, soos ons kan nou daai groter maak, maar dis maar net vir jou om 'n benchmark te gee om te sê jy's nog in spek. En dan sê gekalibreer. Dan gaan jy land toe en jy gaan werk. En soos ek op 'n 3 meter masjien is, obviously gaan daai net maar net stadiger op die einde van die dag. Ja, as hy nou op outomaties is, ek wil net wys daar, so dan sit jy op produk. Die kilogram per hektaar wat jy uitgooi, daar is die spoed van jou router, ja. Daar is die spoed van jou trekker of jou implement, daai pyltjie wys die posisie van jou lift of jou lift sensor, hy is nou op die oomblik, ja. En daar is die breedte van jou implement. Baie cool. Alles wat jy daar sien is so, dit wat ons nou gedoen het, is begin van die jaar, kalibreer jou masjien, gaan land toe en gaan plant. Net gou vinnig, en ons het op pas, die ons het nog nie die Alwerm video gekyk het nie, nee. Julle het op self Alwerm gaan doen. Ja. En ek weet julle target was Alwerm gif wat jy het ook al doen. Ja. 6 kg per hektaar en wat het julle op uitgekom? Ons het 5 ek het die gif saam met Koompa bestel vir 6 kg per hektaar en toe ons klaar geplant het, toe kom ons die som uit 5.8 wat ons neergesit het. So dis so akkuraat as jy gaan nie nader as daai kry nie. Ja, ons het met hierdie masjiene het ons byvoorbeeld tef saad neergesit, wat 'n moeilike saad is om neer te sit want hy's baie fyn en uit te werk. Tussen 15 en 20 kg op 'n hektaar. Dan het ons ouens wat sojas plant 70 kg op 'n hektaar. Ons het koring 120 kg op 'n hektaar. En dis die faktore, dis jou vorentoe spoed, dit wat jy wil neersit en jou uitmeter bepaal dit dan. So as ons sien jy wil koring byvoorbeeld doen, dan gee ons vir jou die groter uitmeters. Yes. Ons het al byvoorbeeld dit gehad dat ons 'n hele roller wat 'n uitmeter was van links na regs. Dan kan hy so 200 kg op 'n hektaar neersit vir die kunsmis. Hierdie groenetjies het ons vir tef byvoorbeeld, dan sit nou baie fyn, baie min kilogramme. Canola het ons 3.2 kg hektaar neergesit in Bergval. So dis maar die hele tyd. Ek dink die kombinasie van die akkuraatheid van die masjien, die feit dat hy 12 volt werk, dan kom jy agter wat jy alles met hom kan doen. En die koste komponent. Verseker. Uitstekend. Erik, dankie baie. Right, so as jy wil enige iets plant, nê, nee, jy het al klare planter. Okay. 'n Ander ding waar die ding ook gaan werk. As dit te baie gereën het, nê. Nee, sy sê daai een nou sojas, jy het elke soja planter. Maar jy weet dit sit te baie gereën het. Ek sit en dink nou daaraan. Jy kan daai ding op 'n gewone implement sit en dan kry jy ten minste geplant, nê. Nee, daai dag of 2 of 3 wat jy skoor is dalk vir jou meer werd op die einde van die dag dat jy die hektare inkry as wat jy staan in die stoor tot die groot planter kan inkom. So, as jy belangstel,
kontak hulle, Orbach Agri, linkie bo of hieronder, sit sommer Erik se nommer ook hier. Hierso, Erik, nou sê, raad hem wacht, en dan kan jy 'n bietjie met hulle chat, vir so 'n leaner. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer, groete.